Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend. En wat 'n voorreg is dit om hierdie week af te sluit in gebed met elke een van julle en dan ook die naweek te begin met 'n gebed. Baie baie dankie weer eens dat julle die tyd vat om hierdie gebed te kan ontvang. Kom ek bid vir ons. Here, baie baie dankie vir nog 'n week wat in ons lewens toegevoeg was. Here, ons kan net terugkyk en ons kan getuig van die goedheid en die guns van Jesus Christus. Elke dag se voorsiening, elke dag se seëninge. Vader, ons loof en prys U daarvoor en ons sê vir U so dankie vir alles wat ons in staat was om te kon doen, vir alles wat ons kon doen, sê ons vir U so dankie. Here, mag elkeen van ons gevul wees, Vader, met krag en met wysheid om alles af te handel vandag wat moet afgehandel word voor die naweek amptelik begin. Vader, ek bid dat ons ons week op 'n hoë noot sal afsluit. Liewe Here, en dat ons sal doen wat ons nog moet doen tot verheerliking van die naam van Jesus en dat ons U in alles die nodige erkenning sal gee in Jesus naam. Vir die naweek bid ek, Here, dat elke boetie en sussie goeie rus sal inkry. Ek bid dat elkeen goed sal uitrus, Here, en ek bid vir kalmte in elkeen se midde. Ek vra, Here, dat hulle sal kan ontspan van na hierdie week en liewe Here, dit wat hulle naweekvreugde wil kom steel, voor U neerlê en dit dan daar los in Jesus Christus naam. Vader, ek bid ook vir Sondag se dienste. Ek vra, Here, dat U elke kerkbyeenkoms sal seën. Vader, salf asseblief elke byeenkoms. Ek vra, Here, vir die predikers dat hulle lippe aangeraak sal word met 'n woord wat harte aanraak en situasies verander. Ek bid, liewe Here, dat dit nie hulle is wat spreek nie, maar U deur hulle. Laat die Heilige Gees elke prediker lei en ook so elke worship span. Liewe Here, ek bid dat hulle onder die leiding van die Heilige Gees sal wees. Dankie vir talente wat gebruik kan word tot verheerliking van die naam van Jesus Christus. Ek bid, Here, dat die klanke wat van hulle hande en hulle monde afkomstig is, dat dit 'n soete geur in die koninkryk sal loslaat. Asseblief, Here. Vir elke een wat in en om die kerk serve, Here, ek sê vir U dankie. Baie dankie vir hulle bereidwillige en vrywillige harte om tyd op te offer wat hulle anders kon gebruik het, maar hulle wil dit doen om 'n servant in die koninkryk te wees en hulle wil dit doen omdat hulle 'n hart het vir Jesus Christus. Vader, mag hulle werk nie ongesiens verbygaan nie. Mag hulle geseën word met oorvloed. Seën met blydskap, Here, met vreugde, met vrede, met 'n goeie toekoms, Here, met gesondheid in Jesus Christus naam. Vader, vir die aande wat voor lê, bid ek dat U asseblief vir elke boetie en sussie met 'n soete nagrus sal seën. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry en ek bid, liewe Here, dat hulle kalmte sal beleef tydens hulle slaap en rustigheid sal hê in hulle harte en in hulle gedagtes. En Vader, mag hulle drome van voorspoed en blydskap hê. En ek bid in Jesus Christus naam dat hulle verfris en versterk sal word tydens hulle slaap. Here, beskerm asseblief elkeen deur vandag. Hou asseblief vir elkeen veilig deur die naweek. Ek bid die hand van bewaking oor elke boetie en sussie wanneer hulle slaap in die aande. En dan bid ek die kosbare bloed oor elke kerkgebou Sondag in Jesus naam. En Vader, baie baie dankie vir elke gebed wat U verhoor. Dankie dat U ons gebede hoor, verhoor, beantwoord. Liewe Here, dit ter harte neem, dat U nooit te besig is om na U kinders te luister nie. Dankie, Here. Ons is so lief vir U. Ons loof en prys U en weet ons is niks sonder U nie. In Jesus naam is dit my gebed. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n wonderlike dag hê, 'n baie lekker naweek en kyk mooi na julleself en onthou, Jesus het julle baie lief. Totsiens almal.